een doen wat ek nog die TV man. Hulle gaan so uit. Wat is dit? Bly toe. Ek gaan toe. Ek gaan voor ons gaan. Wys ons. Ja, Magriet. Gaan Magriet gister piek. Hoe het ek jou van die liedjie? Woe! Dis 'n regte partytjie die jong. Sê vir jou lief. Stekend. Sal 'n bietjie sagter. Die mense laat langsom kan hoor nie. Ja, die bus op pad. Ja. Maar ben ik zit my phone in die oog, ja, man. Ja. Zijn lekker music, maar old school. Ja. Yes. Ah, sit op. Ah. Ah, my broer, kijk hier. Ah, sy het erbij gesit vir hy nie, sy het erbij gegooi nie. Ja. Nice water vir jou, ek gaan water druk. Ja. Stel as jy hulle een beetje sachter is het. Wat? Sy het een stelen, eerst is om een man, sy my toos het op te brak, wat een laaf ik een stelen. Ek betaal die krak hier, ek betaal die rente, dat is sy nie, nie. As my tyd. Jy, moet jy die bene weggooi nie, ek wil vir my hondjie. Ja, ek wil vir my hondjie.